Right, hierdie is nou 'n video worth making ook. Ek is 'n keer. O, hier, dit raak dit erger. O, nee, fuck, weet. Ag, nou moet ek gaan shower. Damn it. Maar anyway. Later daar worry. Okay. So, die man, het ek die video omdraai, kom van die Vrystaat af. En Turbo Shop het hom na my toe gestuur. Ek haal nou die turbo af, want iemand anders het gewerk aan die ding. En die ding wil nie lekker werk nie. Terug by my, my vuil gesig. OK, so hulle het aan hulle het in die turbo gedoen hier so. En hulle het nou die storie aan mekaar gesit, maar kyk hierso. Daai VNT werk glad nie. Soos 'n glad nie. OK, so ek gaan nou maar moet strip hier en kyk wat se snert het die turbo plek aangejaag wat apparently, ek gaan nou maar moet try uitfigure. Eers die ouens moenie aan hierdie goeters werk nie, as hulle nie weet wat hulle doen nie. Well, ai ai ai. OK, ek gaan hierdie ou se turbo try save. Right, VNT af. Gaan nou kyk wat die hel gebeur hier. Sien, lyk sy VNT. Hier, hy wil ook nie meer lekker toemaak nie. Ja, daar opgefok. Ai ai ai. Maar kom ons kyk. Die ouens het fucking tydjie geweet wat hulle doen nie. Hulle het hierdie levertjie vir die VNT beweeg gebuig. Hy was tot teen in die grond gewees. En ek kon nou nie daai ding lekker optel om te beweeg nie. Ah. Right, hierdie een se VNT is sat. Geoverheat like crazy. Sien julle daai kleure, daai meer wit gedeelte? Dis waar die overheating was. So ja, hierdie VNT is eintlik maar sat en ek kry hom ook nie 100% reg gestel nie. Want nie een van die caps is dieselfde nie, soos van hoegenaamd nie. So hy is sat. Volgende probleem. Sien hoe lyk dit daar? Of hierdie groot inducer druk hom skeef as hy boost terugstoot van hier af. Ek het hierdie man se nou gestel, maar omdat sy VNT ring sit nie lekker is, jy sien ek hy hardloop bietjie te hoog, nie einde van die wêreld nie, maar dit is bietjie hoog. Ek moet hom net eers so ry, net kyk wat maak hy. So ja. I don't know, nice. Hoe sterk suig hy hier? Ja, hy suig nie so vreeslik nie, maar hy is alright. Maar die VNT is nie lekker nie. Maar ja, hy is daarom aan die gang. So die man se kar ry nou. Maar hy is nie 100% reg nie. En dis wat gebeur as jy dat verkeerde mense aan jou GWM werk en hulle wil reken hulle gaan ding upgrade en hulle sit vir jou totally verkeerde wiel op, soos in totally. Plus hulle weet hoe om hierdie goed in te stel nie. En hulle kan stel en ja, kak aan en jou turbo overheat so erg dat jou VNT seer kry, soos in baie gou seer kry, laat jou EGT sensor max out en seer kry. So dan eindig jy soos die arme man se kar. OK, wat nou 'n complete nuwe turbo moet doen, soos 'n totally complete nuwe turbo sal ek al moet doen. Ek kan niks met die ou turbo regtig wat doen nie. Ja. So hy is nou op pad na my hier. Ek het hom so gestel dat ek gaan en ek gaan 'n ander EGT sensor moet kry by GWM. Ek dink hulle het. Maar nou ja, ons sal mense, ja. So ek sê mense, hey, as die mense, julle moet begin praat onder mekaar, laat ek julle ouens net help, want hierdie man, hulle het hom al so ingedoen, ek dink het oor die 30.000 rand op betaal vir hierdie arme bakkie van hom, totally onnodig. En dis niks wat ek op dit kan doen nie. Jy weet, dis hoekom ek so lawaai maak, dis hoekom ek video's maak, dis hoekom ek 'n page opgemaak het, dis hoekom ek ewen 'n YouTube page het, sodat ek die mense kan save, laat ek hulle kan help. Ja. En as jy praat onder mekaar. Ek sien baie ouens lately praat nou al vir my. Arme ek en so hier's nou deesdae baie klomp P300s wat kom met hulle soek nie hassles nie. En ja, so ek lyk vir my die mense begin verstaan. Jy weet, ek kan julle help. Ek wil julle help. Wel, ek kan net help as die wat gehelp wil word. En moenie vir my miracles verwag nie. Ek is nie Jesus nie. Ek kry nie sulke goed reg nie. Ek moet Hong Kong ding, ek moet my kung fu moet way sterker wees as die ding. Daai ding. En ja. En as ek hom gebied het in sy kung fu, dan het hy so 'n bietjie respek en dan maak ons hom, feed ons hom net die regte kos en dan hardloop hy weer mooi. So ja, maak 'n draai by my. WhatsApp my.